Goeienaand broeders en susters. Baie welkom aan almal van u. Ook vir die wat op die internet deel het aan hierdie erediens mag dit vir u ook werklik 'n ware ontmoeting met die Here wees. Vooraf net 'n paar afkondigings. Die kollekte vanaand onder die diens is vir die diakonie en dan by die deure vir die instandhouding van die erediens. Die diakonie verkoop weer vanaand na die diens wegneem etekaartjies. U is baie welkom om by hulle 'n draai te maak. Dan herinner ons u aan ons hemelvaartsdiens. Eerskomende donderdag aan 7:00 hier in ons kerkgebou. 'n Baie besonderse dag en gebeurtenis ook vir ons as Christene. Bring gerus die vriende saam sodat ons met groot vreugde die hemelvaart kan herdenk, donderdag aand om 7:00. Vanaand na die diens is daar lekker koffie, het dit geruik, kerk tot kafeïn, ons sê vir Hetty en Nelia hulle baie dankie, en het gesê waar ons altyd donasies gee vir die koffie, gaan hulle daai donasies vanaand neem en dit vir die diakonie gee. Hulle het gevra dat ek dit net vir u sê. Ons vier dan ook vanaand die sakrament van die nagmaal. Ons herinner u net daaraan dat ons dit hier aan tafel doen voor as daar as die tafels vol is, is daar nog plekke in die banke. Dus u is almal baie welkom om dan hier voor te kom aansit. En die van u wat van die kelkie gebruik wil maak, soos u inkom, neem gerus die kelkie en dan kan u aan die tafel gaan sit. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Psalm 145 is ons lofpsalm, ons sing daarvan vers 2, 3, 11 en 12, dis op bladsy 696, vir diegene wat op die internet ingeskakel is, Psalm 145. Thank you.
ons bid saam. Onze hemelse Vader, het nou die skaduwees begin lank word, die son het ondergegaan, en dit is aand. En dit is U wat ons ook nou bij mekaar geroep het. Ons dink vanavond onwillekeurig, Heere, ook aan daar die nacht waarin ons Heere Jezus Christus sy disciples bij mekaar gemaakt het. Daar die nacht waarin hy die nachtmaal ingestel het. Een geleentheid waarna hy so uitgesien het. Een geleentheid waarin hy destijds vir die disciples en vandag vir ons kon sê, ek gee my totaal en al vir julle. Dis daar die nagmaal wat ons ook vanavond kan vier. Heere, hoe wonderlik sorg U nie vir ons nie. U weet dat ons hierdie sakrament so nodig het in ons lewe, dat ons dit gereeld moet vier, want ons raak soms uitgeput in ons geloofspad, ons raak moeg, ons kan by tye twyfel. Maar het is U wat telkens weer op hierdie baie besonderse manier nou ons toe kom om ons te versterk, ons op te tel, ons weer koers te gee om ook in die geloof te bly volhard. Here, U weet dat wanneer ons iets hoor, maar het ook sien, selfs daarin kan vat en dit kan proef, ons dit soveel beter onthou, soveel beter ons eie kan maak. En so kom U ons ook te hulp in die nagmaal. Want U wil ons verseker, dat ons Heere Jezus Christus vir al ons sondes betaal het. U wil ons in 'n lewende verhouding met hom stel. Daarom bid ons, dat ons vanavond, elkeen soos wat ons hier is, nie maar net hier vandaan sal weggaan en sê, ek het nagmaal gebruik nie, maar dat ons sal sê, ek was in gemeenskap, in geloofsgemeenskap, met my Here en my Verlosser. Dankie Here dat as ons so saam is en saam hierdie sakrament kan vier, dat ons weet dit is 'n voorsmaak van dit wat onherroepelik kom, die groot bruilofsfees van die Lam. Daardie dag wanneer ons Here Jesus Christus as ons bruidegom en ons as sy bruid by mekaar sal wees. O Vader, dankie dat hierdie nagmaal ons ook verseker, dat daar die dag kom, en dat ons met verlange ook daarna kan lewe. Seën daarom vanaand ons nagmaal vier. Maar laat U woord en die bediening van U woord ons ook werkelijk bring tot 'n lewe van geloofsgemeenskap met ons Here Jesus Christus. Mag ons elkeen
een persoonlijke levende verhouding met hom leef. Ook een liefdesverhouding. Waarin ons sy stem ken. Waar ons nabij aan hom lewe. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Kom ons lees saam, broeders en susters, uit Johannes 21. Is alles nog deel van die reeks spreke waarmee ons bezig is. Ons noemde die lig vir die wereld. Dit wat ons gaan lees, hier het nou volgend ook gehoor, speel alles af by die see van Tiberias. Ons Heere Jezus saam met sy disciples. En kom ons lees dan vanaf vers 1 tot 14. Johannes 21. Daarna het Jezus weer aan sy disciples verskyn by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didymus genoem is, Nathanael van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee ander disciples was daar saam. Simon sê toe vir hulle, ek gaan vis vang. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en in die skuit geklim, maar daar die nacht het hulle niks gevang. Toe dit al lig was, dus ander woord die volgende ochtend, Jezus daar op die strand gestaan, maar die disciples het nie geweet dat dit hy is nie. Jezus vraag toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die rechterkant van die skuit uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi en vanweer die groot klomp vis, kon hulle hom nie weer intrek nie. Die disipel vir wie Jezus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Heere. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Heere is, het hy sy hemp aangetrek, want sy boelei was skaal en in die water gespring. Hulle was nie ver van die land af nie, net omtrent 100 tree. Die ander disciples het met die skuitjie gekom en die net met visse gesleep. Toe hulle aan land kom, sien hulle 'n vuur brand en 'n stuk vis daarop. Daar was brood ook. Jezus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit geklim en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153. En hoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Toe sê Jezus vir hulle, kom eet. Nie een van die disciples het so ver gekom om vir hom te vra, wie is u nie? Hulle het geweet dat dit die Here is. Jezus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, en net so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jezus aan sy disciples verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. Ons tekstverse, broeders en susters, kom uit vers 7. Hierdie woorde van Johannes, die disipel vir wie die Here baie lief was, sy woorde aan Petrus, dit is die Here. En dan een paar verse later uit vers 12, die woorde van ons Heere Jezus aan sy disciples, wat hy vir hulle sê, kom eet, kom eet. Sien jy die Heere in jou lewe aan die werk? Kom, ek vraag dit weer. Sien jy die Heere in jou lewe aan die werk? Hy is verseker daar, broeders en susters, want
Hij is jouw Heer en jouw Verlosser. Maar sien ek en jy hom? Herken ons hom? Is ons geestelik so sensitief, zodat ons voor onszelf en voor andere mensen kan sê, mensen, dit is die Heere. Dit is ons Heere, wat hier is. Weet jy, in al ons gejaag van die een ding in die ander ding, in al ons geswoeg elke liewe dag, in hierdie resultaat, taat gedrewe samenleving van ons. En die bitter min tyd wat ons onszelf gee om net kind by die Here te kan wees. Weet jy, daardeur kan ons so makkelijk geestelik afgestomp raak. Dan kyk jy so makkelijk die Here se liefde en die Here se sorg oor jou totaal mis. Dan is het geen wonder dat ons so makkelijk kan kla en sê, maar ja, die Here voel so ver van my, so ver weg. Weet jy die tyd na ons Heere Jezus se opstanding, was vir die disciples, ja, dit was vir hulle een moeilike tyd. Hulle het hulle Heere gevolg. Hy het nou al 2 keer aan hulle verskyn, en dan het hy net weer verdwyn. Een mens kry die idee dat hierdie klompie disciples eindelijk nou redelijk koersloos is. En die mens hoor dit, as Petrus vir sy mededisciples sê, weet julle, ek gaan maar visvang. Ek gaan maar visvang. En ons hoor ook iets van hierdie koersloosheid by die disciples, as die ander sê, ja, ons gaan dan maar saam met jou. Ons gaan nou maar terug na wat meeste van ons gedoen het voordat die Here ons geroep het. Hierdie klompie disciples, as ek reg getel het, is hulle 7. Was allemaal meestal redelike ervare vissermanne. Maar daai 7 het daar die nacht, so lees ons, regtig gespook en gespartel om iets te vang. Hulle het in der waarheid geen sukses gehad. En toe iemand op die strand staan, teen dagbreek, en nog vir hulle vra, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Kan ek my goed indink dat dit die gemoedere van daar die disciples wat redelijk moedeloos was na die nachtse se werk, nog verder opgejaag het. En daarom is hulle antwoord, een kort en een bot antwoord, nee. Sekerlik gefrustreer na nachtse onproduktiewe werk. Ek en jy ken het mos, nie waar nie. So gaan het dikwels ook in ons lewe, dat jy werk, dat jy jou inspan, dat jy jou alles gee, jy groot inset te doen, maar sonder resultate. Gooi julle net aan die regterkant, dan sal julle iets vang. So roep die persoon wat op die strand staan vir daai disciples. Weet jy, volgens kenners was dit eintlik 'n baie ongewone en 'n baie onpraktiese voorstel
wat naar hulle kant toe gekom het. Maar die disciples doen dit. Daar was in hierdie opdracht wat hulle ontvang het, iets oortuigends. Daar was iets dwingends in hierdie opdracht wat hulle ontvang het. Dit was iets met gesag. En hulle doen dit. En die resultaat, jy weet, dit was absoluut verstommend. Een wonder gebeur. Hulle vang een groot klomp visse. So baie dat hulle nie die net kon intrek nie. 153 het hulle later getel. Een wonderlike visvang. Met hierdie wonder, broeders en sisters, het ons Heere Jezus Christus in die heel eerste plek sy absolute mag getoon. Mag selfs oor 'n klompie visse. Ons Heere Jezus maak hom hier bekend as die lewende en die magtige en as die helpende Heere van sy kinders. Maar nog meer, hy maak hom hier bekend as die lewende, helpende Here van sy kinders, midde in hulle lewe van elke dag, in die gewone lewe van elke dag. Daar waar van hulle moet werk in die visbedryf, of in 'n fabrieke, of in kantore, of waar ook al. Hy maak homself hier absoluut bekend as die lewende en die magtige en die helpende Here van sy kinders. Een van die disippels het daardie aand besef, of daardie oggend besef, wat voor hulle aan die gang was. Toe Johannes daai magtige klomp visse sien, toe draai na Petrus toe en sê vir Petrus, dit is die Here. Hy het nie die vreemdeling op die strand gesien nie, maar hy het wel gesien wat hierdie man gedoen het. Toe hy klomp visse sien wat hulle gevang het. Toe hy besef, dit is die Here. Dit is ons opgestane Here. Dit is ons meester wat hier so kragtig aan die werk is. Hoekom sien Johannes hom eers te raak? Ek dink ons teksverse help ons 'n bietjie hier in, broeders en susters. Weet jy, Johannes is die apostel van die liefde. Daar was tussen hom en ons Here Jesus Christus 'n baie besonderse verhouding. Daar was 'n heel besonderse band van liefde tussen hulle twee. Hy het baie naby aan ons Here Jesus geleef. En sy geloof was hier deur die liefde werksaam. Want weet jy, liefde het 'n geweldige invloed op geloof. Paulus skryf dat geloof deur die liefde werk. Geloof word deur die liefde ook geaktiveer. Die omgekeerde is natuurlik ook waar. Geloof stimuleer ook die liefde. En
En so was dit daar die oggend by Johannes. In hierdie wonder, in hierdie gebeure, het hy sy Here aan die werk gesien. Het hy sy Here gesien, en het hy getuig, het hy vir die ander gesê, dit is die Here. Weet jy, gelowige kind van die Here, iemand wat die Here baie lief het, sal in sy lewe opmerk hoe dikwels die Here in sy krag en met groot liefde sorg en versorg. Want liefde is mos iets wat skerp sien. Liefde is, maak dat jy baie opmerksaam is, so dat jy hierdie dinge raak sien in jou leven, so dat jy vir iemand anders kan sê, weet jy, dis die Here. Dat jy vir jou medegelowiges ook kan sê, wat hier gebeur, of gebeur het, dis ons Here, dis hy wat hier werk, in sy krag, maar ook in sy groot liefde, waarmee hy vir sy kinders sorg. Weet jy, donderdag aand tydens ons ouderlinge vergadering, was daar 'n oomblik wat my ontsettend diep aangegryp het. 'N ouderling moes rapporteer oor 'n sekere besoek wat hy moes gaan doen. En sy beginwoorde was min of meer dit. Hy het gesê, vir hierdie taak wat hy ontvang het, vir hierdie besoek, moes daar sekerlik baie gebid gewees het. Toe het hy voortgegaan om te sê wat gebeur het. En weet hy, die kern van sy latere woorde was, eindelijk ons teksverse. Dis die Here. Dis die Here wat gewerk het. Dis die Here wat lewend en versorgend gewerk het in die lewe van 'n kind van hom. Weet jy, 'n mens kon die ander ouderlinge se, en dit was totaal woordeloos, jy kon hulle vreugde en hulle blydskap en verwondering kon jy aanvoel in hierdie vergadering. Dis die Here. Lewend, kragtig, besig om te sorg vir sy kinders, vir sy kerk. Broeders en susters, ek en jy het 'n lewende Here Jesus Christus wat in sy goddelike krag versorgend by ons is. En as ons oë maar net daarvoor oop is, as ons harte maar net oop is om sy hand, sy optrede, sy sorg in ons lewe raak te sien. Dikwels in baie klein dingetjies in ons lewe, soms in groot dinge, soms totaal onverwags, is hy daar, lewend, kragtig, 'n versorger van sy kinders en van sy kerk.
Maar broeders en zusters, kijk nou wat het verder gebeurt. Toe hierdie klompie disciples aan wal gaan, wat vind hulle? Daar is een vuurtjie wat brand, saam met vis en brood. Jezus het dit self vir sy disciples gereed gemaak. Dit was met sy deurboorde hande dat hy daar die vuurtjie gepak het en dat hy die vis en die brood oor die kole geplaas het. En dan sê hy vir hulle, kom eet. So nooi hulle uit, kom eet. En dan voed hy hulle, dan versterk hy hulle uit daar die oorvloed wat hy self gegee het. Dit is die Here. Dit, broeders en susters, is ons Here. So is hy. Hy kan en hy wil vir sy kinders sorg. Hy is die lewe en die magtige versorger van sy kerk. As ons dit maar net kan raak sien, elke dag, elke oomblik, vir ons wat vanavond hier is, sê Christus ook, as ons Here, hy sê, kom eet. Kom eet. Moenie vanaand, broeders en susters, of môre, as jy met ander mense praat, bloot net vir hulle sê, ek het nagmaal gebruik gisteraand. Wat ek hiermee bedoel, ek moet dit net verduidelik. Dit moet nie maar net wees dat die mens deur die ritueel van die nagmaal gegaan het, so dat jy kan sê, maar ek het nagmaal gevier nie. Die mens moet oppas daarvoor. En jy kan die diepste betekenis van die nagmaal mis. Ook vanaand, broeders en susters, is dit die opgestane Here Jesus Christus, dis ons Here, wat ons kom voed, uit sy oorvloed. Sien hom raak. Tree in die nagmaalviering met hom, in geloofsgemeenskap. Weet jy, dit is nie vir net dat die nagmaalsformulier ons elke keer oproep en sê, verhef julle harte tot Jesus Christus waar hy aan die regterhand van die hemelse Vader sit nie. Hy is vanaand ons gasheer. Ek en jy is sy gas, wat hy wil voed en versterk. Hy wil ons opbou deur die tekens van sy ongelooflike liefde vir ons. Die tekens van sy liggaam en sy bloed. As jy vanaand die tekens sien, en as jy die brood en die wijn ontvang, sien daarin sy ongelooflike liefde vir jou.
sien daarin sy mag, waarin hy jou uit die doodheid weggeruk het, uitgeruk het, waar hy aan jou die lewe gegee het. Sien daarin hoe jou Here, jou opgestane Here, vir jou kom versorg, sodat jy kan aanhou in die wedloop van die geloof. As jy daai versterking ontvang deur die werking van die Heilige Gees, sê dan vir jouself en verander, het is die Here. Het is die Here wat my verzorg het. En laat ons vir mekaar vanavond sê, as gelowiges, as kinders van die Here, het is die Here wat vir ons zorg in sy groot liefde en sy ongelooflike krag en mag. Amen. Kom ons sing nou saam, broeders en susters, uit Skrifberuiming 17:1, waarin ons saam ook bely dat die Here vir ons sorg, dat hy Here is van sy kudde, versorgend wat hulle lief het, wat hulle koester elke dag. Skrifberuiming 17:1, ons sing vers 1, 5 en 6 en daarna gaan ons lekker nagmaal vier. Die Here het in die nag waarin hy verraai is, broeders en susters, brood geneem. En nadat hy gedank het, het hy dit in stukke gebreek en gesê, neem eet.
Hierdie brood is my lichaam wat vir julle gebreek word. Eet saam om julle aan my dood te herinner. Net so ook het hy die beker na die ete geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat gesluit is op grond van my bloed. Elke keer as julle hierdie beker drink, doen dit om julle opnuut aan my dood te herinner. Want elke keer as julle van hierdie brood eet en hy die beker drink, getuig julle van die dood van die Here, totdat hy weer sal kom. Om die nagmaal op die regte wyse te vier en daardeur werklik vertroos te word, is dit nodig dat ons onsself sal ondersoek en die nagmaal sal gebruik om werklik opnuut weer die dood van ons Here Jesus Christus te gedenk. Hierdie selfondersoek waartoe ons opgeroep word, kan een mens sê, behels drie dinge. Ek moet nadink oor my sonde en die vloek wat oor my uitgespreek is. En hieroor moet ek my verootmoedig voor die Here, in belydenis, in nederigheid voor die Here neerbuig, in my hulpbehoewendheid. Maar daar mag ek nie bly nie. Dan mag ek nie bly lê ook nie. Ek moet ook die vaste belofte van God glo met my hele hart en my hele wese, dat al my sondes vergewe is, alleen op grond van die versoening wat Christus bewerk het. Ek moet glo dat Christus vir al my sondes betaal het. En dat hy aan my vergifnis geskenk het. En dan in die derde plek, moet daar, wanneer ek oorweldig word deur hierdie groot genade en liefde in Jesus Christus, daar in my hart, begeerte wees om met my hele lewe vir die Here dankie te sê, om opreg voor hom te lewe, om met hom te leef in 'n ware geloofsverhouding en 'n liefdesverhouding elke dag van my lewe. En hulle wat hierdie ingesteldheid het, wil God in genade aanneem en ook in die seëninge van die nagmaal deel. Maar hulle wat God se gebod hardnekkig bly oortree sonder enige berou, hulle eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Kom ons kyk nou ook na die betekenis van die nagmaal. Ons kan sê die nagmaal is in die heel eerste plek 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het gesê, gebruik dit tot my gedagtenis. En in die gebruik van die nagmaal oordink en deurdink ons die dood van ons Here. As ek die brood sien, as ek die wyn sien, roep dit by my op die ganse lydensweg van my Here, ter wille van my. Hoor ek hom uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Maar die nagmaal is verder ook, broeders en susters, 'n waarborg. Christus het gesê, dit is my liggaam, dit is my bloed. So seker as vir elkeen hierdie brood voor sy oë gebreek word, ons het eet, en die beker aan ons gegee word en ons dit drink, net so seker kan ons wees, het ons deel aan die liggaam en die bloed van ons Here Jesus Christus. Die nagmaal is ook 'n gemeenskapsmaaltyd, 'n gemeenskapsmaaltyd met ons Here Jesus Christus.
maar daarom ook een maaltijd van innige gemeenschap met mekaar. Omdat ons saam deel het aan hierdie verlossing in ons Heer Jezus Christus. Die nagmaal is ook een verkondiging dat, of dit sê dat ons een toekomstverwachting het. In die nagmaal strek ons ons uit naar die dag waarop ons Heer Jezus Christus weer gaan verskyn. En hy alles nuut gemaak. Daar die dag, wanneer bruidegom en bruid eeuwig bij mekaar sal wees. Die nagmaal is ook een vreugdefeest. Omdat Christus hier kom en hy deel aan jou om hy die vruchte van sy lijden, die vruchte van sy sterwe, die vruchte van sy opstanding uit. Hy deel dit vir ons uit. Om daarin te kan leef met groot dankbaarheid. Daarom is die nagmaal ook een diep, diep dankbaarheidsfeest voor die Heere. Wanneer ek die tekens gebruik van brood en wijn, dan dank ek my Heere, dan dank ons Heere, vir dit wat hy vir ons gedoen het, met sy hele leven, en dit wat hy steeds doen as die Heere en herder van sy kerk. Terwyl die tafel nou vir ons gereed gemaakt word, broeders en sisters, sing ons uit Skrifbreiming 15:1. Ons sing vers 1 en 2. Dit is een gebed vir die kerke, waarin ons ook eindelijk biddend mekaar sekere dinge toesing. Kyk mooi na die woorde, Skrifbreiming 15:1 vers 1 en 2. Dis ons Heere wat vir ons kom sê, kom eet. Want hy wil ons geestelik versterk en opbou. Daarom, broeders en sisters, en dit is so prachtig van ons nagmaalformulier, sê hy, verhef julle harte tot Jezus Christus, ons voorspraak aan die rechterhand van die hemelse Vader, en wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jezus se lichaam en bloed versterk as wat u die tekens van brood en wijn tot sy gedagtenis ontvang. Ons nooi hartlik uit om te kom deel aan hierdie versorgingsmaaltijd van ons Heere en ons Koning, ons Heere Jezus Christus. U is welkom om te kom aansit.
julle nie oorskuif nie. Sit sommer in die eerste banke, hoor. Jy het allemaal brood en wijn gekry, of nie? Nee, allemaal. Goed. Kom ons gee nou geleentheid vir die van jy wat nog nie brood het nie, dat dit net vir jy uitgedeel word, asseblief, hè nie? Allemaal brood en wijn, prachtig. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Heere Jezus Christus. Neem, eet, gedenk en glo, dat die kostbare lichaam van ons Heere Jezus Christus gebreek is tot de volkome verzoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging sien, is die gemeenskap met die bloed van ons Heere Jezus Christus. Neem drink allemaal daaruit. Gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Heere Jezus Christus vergiet is, tot een volkome verzoening van al ons sondes. Kom ons sing nou die volgende twee verse uit Skrifberuiming 15:1 vers 3 en vers 4 en daarna gaan ek vir ons saam een gebed doen. Skrifberuiming 15:1 vers 3 en 4. Heere, dankie dat ons op hierdie wijze die liefde ervaar en beleef.
Ons dank je dat ons op hierdie wijze samen met elkaar, die ongelooflijke genade oor ons kan beleef, dit kan vier, daarvan zeker kan wees. Ons dank je dat ons ook in hierdie oomblikke mag ervaar hoe u na ons kyk en vir ons sorg. Dat ons mag weet, ons het die Heere, levende Heere Jezus Christus, wat by sy kinders is, by sy kerk, wat vir ons sal sorg, terwyl ons op pad is, aan ons ewige tuiste. Vader, neem ons, en bind ons meer en meer, aan ons Heere Jezus Christus vas in een ware geloof, in liefde wat ook scherp kan zien, wat opmerkzaam is, om u ook in ons leven te zien, bezig om ons te lei, bezig om ons te verzorg, bezig is om ook vir die kerk deure oop te maak, bezig om vir ons te doen, baie meer, as wat ons dink, of bid. Dankie vir hierdie oomblikke. Het is vir ons kostbaar. Ons gaan die lewe in, met nieuwe krag. Ons bid het om Christus omval. Amen. Ons gee nou geleentheid, broeders en sisters, vir ons diakens om ons liefdegawes op te neem. En dan sing ons uit Psalm 71 daarna vers 1, 9 en 12. Dit is 'n Psalm met besonderse mooi woorde. Kyk ook mooi na die woorde as ons dit dan saam gaan sing. Psalm 71 vers 1, 9, 12 na die opname van die kollekte.
Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Mm-hmm.